Goeiedag en welkom by die oordeenking. Dis 1 September en is lentedag. Jy kan die baadjies afgooi, maar gewoonlik is 1 September ook vrek koud. So waar jy ook al jouself bevind vandag, mag jy 'n lekker lentedag beleef. En dis die aanbreek van 'n nuwe seisoen. Mense voel sommer weer, weet jy, dit is amper soos 1 Januarie. Jy voel weer lus vir dinge en nuwe goed, nuwe seisoene. So mag vandag ook vir jou 'n Goeie dag weer. Ons kyk na spesifiek en uniek en dat ek en jy elkeen uniek gemaak is. Net soos wat seisoene uniek is, is ek en jy uniek. En vandag kyk ons na nog 'n karakter in die Bybel en dis Samuel. Nou wie is Samuel nou weer? Nou Samuel se storie begin by sy ma, by Hannah. Hannah was kinderloos vir jare en toe sy uiteindelik swanger word, genoem sy haar seun Samuel wat beteken God het my gehoor. Sy het Samuel teruggegee aan die Here en gesê Here as u vir my kind gee, sal ek hom vir u teruggee dat hy vir u sal werk, dinge sal doen. Van julle onthou miskien die storie waar hy uit later aan onder Eli as priester by die tabernakel gewerk, maar ook een aand roep God vir Samuel en dan dink hy er is Eli wat hom roep en hy hy hoor dit heeltyd dit en die derde keer sê Eli as jy weer dit hoor dan sê net praat Here, jou dienaar luister. So Samuel het nog altyd en hierdie verhouding met God gehad, diep gestaan, 'n unieke verhouding. Maar een ding wat Samuel doen is sy uniekheid kom deur in die manier hoe hy optree. Een Samuel 7:5 tot 9. Samuel sê toe Laat alle Israeliete by Mishpa bymekaar kom, dan sal ek vir julle by die Here pleit. Hulle het toe by Mishma bymekaar gekom. Hulle het water geskep en dit by die altaar uitgegooi. Hulle het daardie dag niks geëet nie en bely: "Het ons teen die Here gesondag." Samuel het daarenteen Mishpa vir Israeliete gesê wat die wil van die Here is. Samuel se gawe Is hy is sy intercessor. Hy tree in namens die volk by God. Hy pleit by God namens die volk. Hy's 'n intercessor en in 'n weg 'n rigtingwyser. Hy hy sê hoorie, dis hierdie rigting wat ons moet gaan. Dis wat ek by God gehoor het. En dan weer sy vol iets doen, gaan pleit te by die Vader en hy sê vergewe, help ons hiermee, gee vir ons dit. So dis wat Samuel doen. Hy het die heeltyd vir die volk gebid, namens die volk gebid, saam met die volk gebid. Hierdie is 'n baie spesiale gawe en alle gawes is spesiaal. Maar vir baie mense kom dit nie natuurlik nie en daarom is hierdie 'n gawe. Vir 'n ou wat altyd dink aan ander mense en hulle opdra aan die Here. Wat net hierdie gevoel het word ek moet vir daai een intree en sê Here, ek dink vandag spesiaal aan daardie vriend of aan daardie vriendin van my of my ouers en ek ek bid vir hulle en ek bid oor hulle en ek vra Here dat U hulle sal beskerm. In 1 Timoteus 2 vers 1 tot 4 sê dit ek dring daarop aan dat daar in die eerste plek met smeking, voorbidding en danksegging gebid moet word vir alle mense vir die wat regeer en vir almal wat op gesag uitoefen sodat ons 'n rustige en stil lewe kan lei en volkomme toewyding aan God en in alle eerbied eerbaarheid so is dit goed en aanneemlik vir God ons verlosser wat wil hê dat alle mense gered word en tot kennis van die waarheid kom ons almal het 'n verhouding met God en elkeen van ons kan bid maar party het 'n spesiale gawe wat sê hierdie persoon se passie en verander in te tree Miskien het jy nie besef dis jou gawe nie. Miskien sê hoorie daar is ek bid oor niemand nie. Ek bid net oor my eie goed. Maar miskien is dit iets waar jy bietjie meer op kan fokus. Miskien is dit 'n gawe wat jy het wat ontwikkel moet word. Maar die Here sê, wanneer laas het jy vir iemand anders gebid? Wanneer laas het jy met iemand anders na my troonkamer toe gekom en gesê, Here, hierdie ou begin 'n nuwe besigheid en ek wil u bid vir wysheid en ek wil u vra dat u hom sal beskerm en ek wil bid dat u fondeere sal oopmaak en mense sal stuur. Sien as ons begin namens ander mense intree. Miskien Maar sit jy in die kerk eendag en in jou gedagtes dwaal, miskien begin bid vir die mense om jou of vir die prediker en en dis hoe ons maniere ander help. Sien jy sien in die verkeersdraf of in 'n vliegtyg sit en jy sien die mense instap en net oor hulle bid en sê jy erken hulle nie, maar jy ken hulle. sien dis 'n besonderse gawe wanneer jy empatie en passie oor ander mense begin voel. En dit is wonderlik wanneer jy dit eers begin doen hoe vry jy voel om te weet jy los hulle in 'n almagtige God se hande. Kom ons bid saam en mag geen hierdie gebed toe ook Miskien is al mense wat nou in jou gedagte opkom. Iemand wat jy lanklaas gepraat het of sommer net aan dink. Miskien is dit iemand in 'n manier, hoe jy kan vandag begin om in te tree en as intersesor vir ander te bid. Vader, dankie vir Samuel se storie. Dankie dat hierdie besondere passie wat hy het om vir ander te pleit, Here, dat dit so sigbaar is en en dankie dat U al van die begin af 'n spesiale verhouding met hom het. Here, my het ook 'n unieke verhouding met elkeen van ons. U praat met elkeen van ons op 'n ander manier en perty is dit hoorbaar en hulle kan antwoord ja Here praat my dienaar luister. Ander gaan op keues wat hulle van ander mense in die natuur kry en en hulle weet vandag het die Here my raak gesien. Mag ons begin om ook ander mense op te dra in gebed. Mag ons nie net met ons eie dinge vasgevang raak nie, maar mag ons begin oor ander bid, vir ander bid. Ons gemeenskappe, ons gemeentes, ons vriende, ons kollegas, mense wat net baie met ons kry. Sal is dit net vir 'n dag. Mag ons hulle aan u opdra sodat hulle u liefde kan beleef en voel. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het en moenie se so vandag vergeet van die persoon wie jy nou gedink het nie. Mag jy sommer nou daar waar jy sit 'n gebed doen vir hom of vir haar of hulle en al weet jy nie wat in hulle lewe aangaan nie. Vra die Vader om jou te wys en vir hulle te bid en miskien is 'n oproep 'n goeie opvolg direk aan hom. Totsiens.